Here, ek wil vra dat U vir Alwyn sal aanraak. Here, sy bloeddruk en U weet alles, my God, is vreeslik hoog, my God. Ek vra dat U met die vinger van God hom sal aanraak en hom sal genees, Here, soos wat hy vandag, Here, in sy bed is. Here, genees hom, sodat ons, Here, weer saam met hom, U kan dien, U kan dien, U kan aanbid, Here, en U naam kan groot maak. Word dan ook verheerlik, my God, deur dit wat U kom doen, dat U Alwyn doen, en ook in elke een van ons. Here, raak ons prediker se tong aan, Here, met 'n kool van vuur. Dat die woorde wat hy spreek, my God, uit U hart kom. Reg uit die hemel, Here, vir elke een van ons. Ons dank U, my God. Here, ons kan heel dag hier staan en dankie sê, Here, vir alles wat U vir ons is en alles wat U vir ons doen. Maar ons dank U in die naam van Jesus Christus. Die een wat gekom het om aan die kruis te kom hang vir ons sondes. Ons dank U vir hom. Ons dank U vir die Heilige Gees wat vanoggend gekom het om op ons te doen. In Jesus naam. Goeiemôre. Goeiemôre. Dit is nog nie koud genoeg vir die fan om nie af te lees. Vir daai hele regterkant. Daar sal julle sien daar's my ekstra gesigie vanoggend daar op die verhoog. Alisa baie net vir die mense asseblief. Soos hy gaan help sing vanoggend, soos julle kan sien, is prof ongelukkig nie nie, en dan Pokkels, is dit nie van julle wat nie weet nie, Pokkels is Angelique, dis die liefse dokter, ek ken haar as Pokkels, maar nie al Pokkels doen, maar Angelique, ek noem maar Pokkels. En dan is een paar mense wat dat weet nie, dat hulle grieperig is en siek, en ek dink, as ek recht onthou, Priscilla, het varken. So ons vertrou die Here vir geneesing gawes. Ons hou mekaar in gebede en ons vertrou die Here dat hy ons sal deurtrek. En dan daar agter, ek dink altyd van die mense sit nou. Hulle weet seker nie ek het onthou nie, maar Ontuis en Tannie Ina daar agter. Die twee mense is deel van daas Ontuis, ekskuus Ontuis. Die twee mense is deel van die stigtersgroep wat hierdie gemeente op die been gebring. En Ontuis het hierdie week verjaar, Ontuis. En Tannie Ina het ook hierdie week verjaar, ek gaan nie, ek dink Ontuis is 79 daar omtrent, 80, en dan, ek gaan nie vir Tannie Ina vra, ek is sy vandag nie, ek. Sy is 45 volgens Pastoor Dawie. So baie, baie geluk. Ek weet nie van almal se verjaardag, maar ek het nie vir die mense kan vanoggend daar net klap kry. Dat ek die twee mense gespaar het en hulle ook gebruik het om die gemeente op die been te bring. Ons is hier om Here te aanbid. So ons het woensdag aand het ons want ek het nie agtergekom van die tyd. Toe ek my oor uitvee, toe is dit 9:00, so vir die van julle wat hier was, ek het gesê, ek gaan nie verskoning vra nie, ek gaan ook nie volgende verskoning vra nie, ons was hier om die Here te help. Ons het ons tyd gebring vir die Here, en het was wonderlik geweest dat ons as mens, alhoewel ons Skepper God nie, baie nodig, en teendeel het absoluut niks nodig, is het ons eer om aan die Here te vertel, dat hy God is, en dat hy goed is. So ons sal binnenkort weer biddings aan hê, en ons sal daar kyk op 'n Vrydag aand, en as dit warm genoeg is vir julle wat koud kry, dan sal ons dit dalk een aand in die buitelug doen, in plek van binne die gebou. Nou wat ek het gesê, moet ons dit doen, want as ek dit nou nie doen, ja, dan dink mense, dink ek vir hulle gejok. So iemand met my verantwoordelikheid van sê, pastoor, wanneer gaan ons die Here aanbid in die buitelug? Amen. Is iemand
iemand wat my so verantwoordelik is. Dan kom jy aan met baie dankie. Ek is so bly julle ondersteun my, baie dankie. Sal as julle reg van daai. Ons gaan die Here aanbid vanmôre. Amen. Ons is nie baie nie, ons is net genoeg. Ons is net genoeg om die Here te aanbid. Wonderful, wonderful Jesus is to me.
dat die Gees van God, Here, wat Christus met krag verklaar het as die Seun van God, daar die Gees van hom, Here, in die tabernakel sal wees, om Christus op te lig, Here, om te openbaar as die weg, die waarheid, die lewe, Here, alleen vanmôre is waardig, Hy alleen vanmôre, Here, mag geëer word, die naam van Jesus, wil die bid vanmôre, Here, dat die Gees van God vrede in die tabernakel sal bring vanoggend. Die woordigheid van God se Gees, Here, ons sal rig vanmôre, sal stuur vanmôre, dat ons in die wil van die Here sal bly. Ek bid U vanmôre, Here, ek wil elke gees wat nie van God af is, vanmôre bind. Here, losmaak die Gees van die Here, Here, wat aanbidding is, lofprysing, waarheid en openbaring is in Christus. Ek prys U, ek eer U vanmôre, in die naam van Jesus. I sing out a love song to Jesus. I love that.
the name of Jesus. Hallelujah. This is my desire, to honor you. Ek hoop van harte, kind van God, dat jy vanmôre hier is, met die begeerte om die Here te eer. Nie net vandag nie, maar wanneer jy daar buite gaan stap, moet in jou innerlike deur week wees, dat jy 'n seun en dogter van God is, en dat jy tot eer van God 'n aangename geur is, vir sommige geur van lewe, en vir andere geur van dood. Jy is vanmôre 'n aangename geur tot die Here. This is my heart's desire, to honor you, Lord, with all my heart. Oh,
se môre val. Here, die volk het om aangeroep, Hosanna, die seun van God. Here, een week later, toe roep hulle kruisig, kruisig om. Jesus het hulle omgeëer, Here, en toe word daar geroep, kruisig om. Vanmôre, Here, is ons hier om te sê dat hy waardig is. Hy is die naam van God. Hy is die leeu in die stam van Juda. Hy is die Christus, die Messias, die gesalfde van God, die profeet van die Here, die woord van God, wat vlees geword het, Here, om ons kon word. Hy is die afdruksel van die heerlikheid van die Vader. Hy alleen is vanmôre waardig. Die naam van Jesus. Vanmôre in hierdie tabernakel. Kind van die Here, jy kan net so staan en die Here vertel. Jesus Christus, die Here vanmôre. Jy kan vanmôre net so met hom praat vanmôre. Want Jesus het gesê, hy sal self die Vader vra. Jy wat gewas is vanmôre in die bloed van die Lam. Kan self by die Vader praat en die Seun eer gee. Heer, ons in die prys vir naam van Jesus, die Skipper van alle hemel, die Lam van God, die blindbare skare. Sy naam vanmôre, Heer, is wonderbare Raadsheer. Hy is die ewig sterke van. Thank you.
Môre as die enigste, as die ware skieper God van die hemel en die aarde. Het gesê sal vir ons 'n God wees en ons sal vir u volk wees. Here het gesê ons u sal ons uitlei en u sal ons bevry en verlos en ons moet u eer gee. Ons eer u vanmôre dat u ons God is. Here wat het ons eerste gesoek van prys U. Eer U vanmôre. In die naam van Jesus. Ons prys U, Here. Halleluja. Ons dank U, Here. Vader, ek bid U dat elke hart, Here, sal voorberei vanmôre. Dat elke hart voorberei is, Here, die saad van God te ontvang. Here, ek bid dat U sal kom doen wat U wil vanoggend in hierdie tabernakel. Here, nie die wil van 'n mens nie, maar die wil van my Vader en my God. Ek bid die Here dat elkaar voorberei sal wees vanoggend om die woord van die Here te ontvang. Ek prys U vir U. Ontvang U hier in die naam van Jesus Christus. Volk van die Here sê amen en amen en amen. Halleluja. Halleluja. Ek is het lukke in vanmorgen van God. Halleluja. Halleluja. Dit maak ons absoluut uniek in die hand van die Here.
God is nie op soek na tweede deels nie. In die tweede deed, in die tweede e-mail, in die tweede lesing. God is op soek na jou. Jy as mens vanmorgen, die Gees van God is op soek na jou. Dit wat die Here doen, doen hy ter wille van sy seun ten alle tyd. En die werking wat God in jou lewe opbring, en dit wat die Here doen, is 'n wonderlike saak tussen jou en jou Skepper God. Alhoewel die kerk soms in geheel deur sekere swaar tye gaan, ons kry soms swaar. En ek dink as ek vandag vir jou sê die ons is vandag dit vandag se datum 21 Julie. Dan so ek nie vir jou kon gesê Januarie maand dat ek dink ons sou dalk sommige van ons sou Julie maand dalk gemaak het. Want is dag na dag en week na week se stryd. Amen. Praat ek daarom met die regte mense van my. Maar tog as jy gaan terugkyk sal jy sien dat elke keer waar jy geloop het en iets gebeur het wat jy nie gedink het uitweg sal wees nie, het die woord van die Here na by jou gekom en jou die dag se genade gegee. Nie 'n week se genade nie. Nie 'n maand se genade nie. Dag vir dag het die mens geleer om staat te maak op God en God alleen. Vandag het genoeg van sy eie kwaad. En dan leer 'n mens dat die Here nie genoeg vir jou gee vir 'n maand en 'n week en 'n jaar nie, maar genoeg vir vandag. En as jy vandag deurgemaak het en die genade van God is op jou lewe dat jy môreoggend jou oë kan oopmaak en jy begin worry oor Vrydag en volgende week Maandag en dinge wat gaan kom, dan kom jy agter hoe meer jy kop hardloop in die toekoms, hoe minder is die Here betrokke met jou. En dan as 'n mens sit en jy raak stil en jy gaan sit voor die Here en jy bly by vandag, dan kom jy agter jy maak 12 uur die middag, jy maak 2 uur, jy maak 4 uur. En as jy vanavond jou oë uitvee, het die genade van God genoeg gewees vir die dag wat die Here hier deurgevat het. As dit die waarheid is, dan beteken dit dat die apostel Paulus die waarheid gepraat het. Toe hy gesê het wat die goeie werk wat God in jou lewe begin, hy sal voltooi. Amen. En daarom wil ek jou vanmôre vra kind van die Here. As jy na ander mense kyk en jy sien iets en jy dink hulle het iets wat jy nie het, gaan ywer dit by die Here. Want moet nooit 'n ander man en 'n ander vrou se pad probeer vat en stap met dit. Met jou brief gee, jy sal dit nie maak nie. Ek sal nie jou pad kan stap nie. Ek twyfel nie jou se doen. Ek wil ook nie jou pad stap nie. Want ek ken al my lewe wat om te doen en waar om te vat en waar om te los. En as ek jou pad gaan stap, moet ek eers jou lewe leer ken en al jou sê dinge. En dan moet ek jou vrou leer ken en dis nog moeilik net op sy eie. So ek wil hier van vandag, as jy vanmôre hier uitstap, moet jy die uniekheid van God se hand in jou lewe vat vir wat dit is. Amen. Dis uniek. Dis uniek, want God het jou geroep by jou naam. Jesus het met die graf van Lazarus gaan staan, hy het nie gesê, kom uit, hy het gesê, Lazarus, kom uit. En toe God jou geroep het hy jou met die naam geroep, en hy het gesê, Frikkie, kom uit. Hy het jou nie by een ander naam genoem. So ek bid vanmôre die Here, dat wanneer ons vanoggend hier uitstap, dat jy die uniekheid en die unieke plan van God vir jou lewe sal stap. Amen. Vader Here, ek bid U dat elke woord uit my mond vanmôre die lewe van God sal wees. Dat elke woord uit my mond vanmôre Here die krag van Christus Jesus sal openbaar en Here dat U in ons lewens sal kom werk en doen wat sou niemand
iemand onsigbaar sal wees. Hulle sal sien dat God in ons lewens gewerk het. Here, daar moet sigbaarheid wees aan die hand van die Here. Daar moet sigbaarheid wees aan die werke van God wat U in ons doen. Here, ek bid dat niks onsigbaar sal wees nie, maar sigbaar sal word in ons lewens dat God besig is met ons. Ek wil U prys vanmôre. Ek wil U eer vanmôre. In die naam van Jesus Christus. Amen, Here. Ek in die Bybel vir my blaai. Na 1 Samuel 8. So baie lang terug was ons by die gemeente betrokke gewees in Kempton Park. Ek kom as iemand blaai te wil kwam. En dit is 'n baie groot gemeente, dis omtrent waar die gebou kon omtrent 4000 mense vat. En ek het net tot bekering gekom en die Here het ons by daai kerk ingetrek en ons betrokke geraak met die bediening en 'n klomp ander dinge. En om in die gemeente in Kempton Park was en baie mense bedien, het ons nou maar Sandra hier so 'n bidgroep, 'n selgroep begin onder leiding van die kerk daar natuurlik. Die Here het baie mense by die selgroep ingebring en ek het ook ek het wel 'n bietjie stout gewees en nou dan. Maar kom nou nuwe mense wat glad nie die Bybel ken nie. Dan staan ek daar of ek sit dan vra ek ons asseblief blaai na die boek van Josef. Die arme mense wat daar sit wat nie weet dat Josef nie 'n boek in die Bybel is, die sit al sedert die 80's begin te soek. En dan lag ek maar net daar net en sê ek vir weet julle is net 'n grap jy ons vat. So Samuel is in die Bybel. Ek bekommer dit beeste. As jy 'n groot Bybel soos ek het, want ek kan ook nie meer die klein Bybels uit lees nie. Bladsy 386, 387 plus minus. Kom vanmôre met jou vraag tot 2 mans. 'n Man met die naam van Dawid, 'n man van God se hart, 'n koning met die naam van Saul. Dat die volk van die Here het rigters gehad wat hulle gelei het toe hulle nie 'n koning gehad het. En die laaste rigter wat die volk gelei het is 'n man met die naam van Samuel. Samuel was die laaste rigter, maar hy was ook die eerste profeet gewees van die volk. God het Samuel gebruik om 2 konings vir die volk van die Here te salf. 2 mans wat God laat salf het deur Samuel. In 1 Samuel 8 vanaf vers 1 wil ek net vir jou lees. En toe Samuel oud was, het hy sy seuns as rigters oor Israel aangestel. Die naam van sy eerstgebore was Joël, die naam van sy tweede Abia, rigters in Berseba. Maar sy seuns het een sy weer gewandel het. En hulle het onregverdig, Maar sy seuns het in sy weer gewandel, Hulle het onregverdige wins agterna geloop en onkoopgeskenke aangeneem en die reg verdraai. Toe kom al die oudstes in vers 4 van Israel by mekaar en hulle gaan na Samuel in Rama en sê vir hom, kyk, u is oud en u seuns wandel nie in die weë nie. Stel nou 'n koning oor ons aan om ons te rig soos by al die nasies. Maar die woord was verkeerd in die oë van Samuel. So hulle gesê, gee ons 'n koning om te rig. En Samuel het tot die Here gebid. God besluit nadat Samuel hom gebid het vers 22. 1 Samuel 8 vers 22. Het die Here met Samuel gepraat en gesê volgende vir Samuel. Toe sê die Here vir Samuel: "Luister na hulle en stel 'n koning oor hulle aan." En Samuel het vir die manne van Israel gesê: "Gaan heen, elkeen na sy stad." Hoofstuk 9 vers 1. En daar was 'n man van Benjamin met die naam van Kis
die seun van Abiel, die seun van Seror, die seun van Begoram, die seun van Afiag, Benjamin, 'n vermoeide man. En hy het 'n seun gehad in die naam van Saul, 'n jong man en mooi gebou. Ja, daar was onder die kinders van Israel geen een mooier as hy. Van sy skouers af boontoe was hy hoër as die hele volk. Die volk van die Here het gesoek vir 'n koning. Alhoewel God hulle beloof het dat hulle koning sou hê, was dit nie die koning wat God hulle beloof het. Die koning wat God aan ons beloof het, Jesus Christus, die Seun van God. Maar die volk hou aan en hulle wil 'n koning nie. Hulle wil gerig word en gestuur word soos die ander nasies en volke rondom hulle. En Samuel as profeet van die Here, wat opgewek was as rigter, was baie ongelukkig dat die volk van die Here nie meer God gesoek het, maar 'n vleeslike leier. Nou hierdie dinge moes gebeur, want anders sou die troon van Dawid nie daar gewees het nie. Christus, al hierdie dinge het reg gebeur. Maar in Samuel se hart was dit ongelukkiger dat die volk van die Here nie bereid was om gelei te word deur God nie, maar 'n koning van vlees en van bloed. En daar gebeur iets in 1 Samuel 10. Ek wil hê moet jy soek toe blaai asseblief. Op vers 5. Hierdie is 'n baie groot geskiedkundige gebeurtenis. Ek wil nou maar ter wille van tyd net vanaand deur 'n paar dinge gaan. Anders sal ons nie by alles uitkom. In 1 Samuel 10 vers 5. Vers 1 het die Here aan Samuel gesê dat hy olie moet neem en hy gaan die man wys wat God wil gesalf het. In vers 5, in 1 Samuel 10 vers 5, staan die volgende: Daarna sal hy kom by Gebea van God, daar waar die wagposte van die Filistyne is. En net soos hy daar die stad inkom, sal hy 'n groep profete ontmoet, wat van die hoogte afkom, voor hulle harpe en tamboreine en fluit en siters, terwyl hulle self profeteer. En weer Samuel, wat dit aan Saul sê: En die gees van die Here sal oor jou kom en vaardig word, sodat jy saam met hulle sal profeteer en in 'n ander mens verander word. God het aan Saul gesê, aan Samuel, om te profeteer oor Saul se lewe, dat wanneer hierdie dinge gebeur, dat daar 'n nuwe hart in hom ontwikkel sal word. Dat God sal vir hom 'n nuwe hart gee, sodat hy die koningskap van die volke inneem. Die Bybel leer my in die boek van Jesegiel dat God het beloof dat hy ons as kinders van die Here ook in die wêreld sal gee. En daardie hart sal ons in staat stel om te kan volg en te kan doen die wil van die Here. Dieselfde het natuurlik gebeur met 'n man met die naam van Saul van Tarsus wat ons vandag ken as Paulus. God het daai man ook 'n nuwe hart gegee. Soos hy koning Saul hart gegee het om die wil van die Here te volg, nou ons harte verander het om hom te volg, het hy ook aan Paulus 'n nuwe hart gegee. Daar het seker dinge gebeur nadat God Saul gesalf het deur Samuel. En Samuel het aangegaan om profeet van die volk van die Here te wees. En daar gebeur seker dinge in Saul se lewe. God het hulle gestuur om oorwinning te behaal en God het van hulle gesê dat hulle die vyand moet doodmaak. En Saul het besluit dat hy nie almal gaan vernietig. Na dit het die gees van God Samuel gestuur. Na Saul, hierdie man wat nou net 'n hartsverandering ontvang het, hierdie man wat nou net 'n hart gekry het om God te aanbid, staan op en hy draai teen die absolute wil van die Here. Samuel die profeet gaan na hom toe en sê vir hom, jy's ongehoorsaam gewees. En God gaan die koningskap by jou vat. Saul het ook gegaan en natuurlik vir hom erkenning gebou en 'n standbeeld opgerig, 'n plek waar hom kon sien. En al hierdie dinge het veroorsaak dat God sy hand omgedraai het, as ek dit so vanmôre kan stel,
teen Saul. Die Bybel sê dat God berou gehad het dat hy Saul as koning aangestel het. In hierdie tyd kom die Gees van God en hy praat weer met die profeet Samuel. En hy sê vir Samuel, ek gaan 'n ander koning oprig. En hy stuur Samuel met die jong seun met die naam van Dawid te gaan salf as die nuwe koning van Israel. In Samuel 16 vanaf vers 13. Kan ek maar lees? Samuel neem toe die horing met olie en salf hom, dis vir Dawid, te midde van sy broers. En die Gees van die Here het van die dag af en verder oor Dawid vader geword en Samuel het klaar gemaak om na Rama gegaan. In vers 14, waar die Gees van die Here het van Saul gewyk en 'n bose gees die Here gestuur om hom te verskrik. Moet net daar stop vir 'n oomblik. Hierdie man wat sy hart verander was om God te volg, die volk te rig, man met die naam van Saul. Hier vind ons dat die Bybel sê die Gees van God het van hom afgewy. En toe dit gebeur, en jy kan verder gaan lees daar, het hulle vir Saul gesê dat Dawid kan musiek maak en Dawid het op die harp kon speel en die bose gees wat God gestuur het, het gewyk van Saul af. In hierdie tyd is die volk van die Here onder aanval deur die Filistyne. Die Filistyne het 'n groot man met die naam van Goliat wat die volk van die Here hy staan voor en roep hulle uit dat hulle in aanval moet kom teen hom wat hy kan beklim het. En vir 40 dae lank roep hierdie man, is daar dan niemand wat teen my sal opstaan? En hierdie selfde jong seun wat God afgesonder het, wat op die harp kon speel het, toe die bose gees oor Saul vader geraak het, daar die selfde jong man, het die oggend op die 40ste dag, toe Goliat weer geroep het, is daar niemand wat teen my kan opstaan, het hierdie jong man ingegaan om vir sy broers kos te doen. En toe hy hoor dat dit is besig om te gebeur, toe sê hy maar ek sal opstaan en ek sal dit doen. Ek sal opstaan en ek sal teen hierdie vyand deur die Here kan opstaan. Hy sit met twee mans, albei gesalf deur die profeet Samuel. Saul wat nie meer op saam met die Here wandel nie. En Dawid, 'n jong man wat begin om op pad saam met die Here te stap. 1 Samuel 17 vanaf vers 33. Maar Saul het Dawid geantwoord: "Jy kan nie hierdie Filistyn gaan om teen hom te veg nie. Want jy is 'n seun en hy is 'n krygsman van sy jeug af." Daarop sê Dawid aan Saul: "Die dienaar het vir my vader die kleinvee opgepas en as daar 'n leeu of beer kom en 'n stuk kleinvee uit die tromp wegdra, dan gaan ek dit agter en verslaan hom en ruk dit uit sy bek. En as hy aanval, gryp ek hom aan sy baard en verslaan hom en maak hom dood. Die dienaar het die leeu sowel as die beer doodgeslaan. En hierdie onbesnede Filistyn sal dit gaan net soos een van hulle, omdat hy die slagoffers van die lewende God uitgedaag het." Verder sê Dawid: "Die Here wat my gered het uit die klou van die leeu en uit die klou van die beer, hy sal my red uit die hand van die Filistyn." Toe sê Saul vir Dawid: "Gaan en mag die Here met jou wees." En Saul het Dawid sy klere laat aantrek en 'n koper helm op sy hoof gesit en hom 'n panser laat aantrek. Dawid het sy swaard bo oor die klere vasgevang en toe hy moet moeite doen om te loop,
omdat hy mooi probeer het, sê Dawid vir Saul, ek kan nie hierin loop, want ek het dit nooit probeer nie, en Dawid het dit uitgetrek. Dawid het natuurlik van hier af gegaan, na die rivier toe, die spruit, en 5 tikkies gaan uithaal, en met die slingervel, het hy die reus Goliat vernietig. En daar is 'n besonderse betekenis binne hierdie 5 tikkies, maar ek gaan nie vanmorgen met jou praat oor hierdie 5 tikkies. Ek wil vanmorgen met jou praat oor vers 39. Dawid het sy swaar bo oor sy klere vastgevat, en toe hy moeite doen om te loop, omdat hy dit nooit probeer het, sê Dawid vir Saul, ek kan nie hierin loop. Jy sien, toe Dawid kom, en hy moet gereed maak om die vyand aan te val, het Saul vir hom gesê, dat my wapenrusting, wat ek dra, wil ek vanmorgen vir jou hand bring, sodat jy met die wapenrusting, wat ek jou gee, die vyand, tegemoet kan gaan. Dawid het nou net voor hierdie, het hy vir Saul vertel, hoeveel keer het die Heere God almagtig, selfs sy hand gebruik om die leeu te verslaan en die beer. Hoe Dawid by vermoë was om die skape op te pas, want God het hom bygestaan. Dawid, wat in eenvoudigheid van hart, hierdie skaapwagters klere aan het. En die hele geskiedenis uit wat gebeur het, was Saul 'n groot man gewees. Hier staan hierdie man, wat in die begin, die die volk van die Here versoek was, ons soek 'n koning. God sê, daar man, wat kop en skouers bo allemaal uitstaan, ek gaan vir hierdie koning gee. Hierdie man sy hart het weggedraai van die Here af, en God wek een eenvoudige seun op, een skaapwagter. En hy gebruik selfs hierdie skaapwagterkie, om wanneer die bose gees oor Saul gekom het, en hierdie skaapwagterkie in sy eenvoudigheid, gaan speel uit die hart, en die bose gees verlaat Saul, as gevolg van die skaapwagter. En in die skaapwagters klere van, gaan hy in en hy sê, ek sal oorlog voer teen die vyand, teen die Filistyn, wat die Here vloek, wat die Here se vlagordes aanval, en sê, weet jy wat, wie kan teen my opstaan? Ek, Dawid, sal opstaan en ek sal na hom toe gaan. En toe dit gebeur, toe probeer Saul vir Dawid kry, om 'n ander wapenrusting aan te druk. Amen. En Dawid sê vir hom, ek kan nie hierin loop. Dawid het agtergekom, net soos wat ek is, as skaapwagter, as seun gesalf deur God, soos wat ek my lewe gewandel het met die eenvoudigheid van kleer en mens wees. Hy was net 'n paleis gewees, soos Saul. Hy het nie kop en skouers bo al die manne uitgestaan in Israel, maar toch in hierdie eenvoudige het hy die beer verslaan en die leeu verslaan. En dan gaan hy in hierdie klere dag en hy maak gereed en Saul probeer om 'n ander wapenrusting aan te trek. En hy trek dit aan en hy loop so bietjie en hy sê, maar weet jy wat, ek kan nie. Ek, Dawid, kan nie met hierdie klere loop soos wat Saul met dit geloop het. Ek en jy, kind van God, is nie gemaak moet iemand anders sy wapenrusting te loop. Amen. Dieselfde gees het oor Saul vader geraak, wat oor Dawid vader geraak. Dieselfde gees het Samuel gestuur, om Saul te salf as koning, om Dawid te salf as koning. Op die oog sou ons sien, die twee manne is dan dieselfde. Maar het iets met Saul gebeur, die ongehoorsaamheid, en as ek vanmorgen kan sê, die groot manskap het veroorsaak dat God te berou gehad het oor Saul se lewe. Dawid lewer die getuienis dat ek het altyd oorlog gevoer teen die leeus en teen die beere, en ek het altyd die skape bewaar, wat hy nooit so agtergekom het nie. En ons kan vandag terugkyk na dit, is dat die klere drag wat hy aangehad het, dit was eenvoudig. Die Bybel leer my,
dat Jesus Christus, en het geen roof gehad, om die gestalte van die dienstig hand te neem, sy plek in die hemel te verlaat, te kom wandel op die aarde, as 'n lam van God. En hy die grootste Goliat oorwin, in die kleed van die dienstig. Hy het nie gekom op die aarde as koning, hy het gekom as 'n dienstig. God, tot daar die dag, toe David het sommer in mekaar staan, staan die twee manne langs mekaar, al twee geroep deur die Here, een man wat God oor berou het, want hy het God verlaat, sy hart was nie meer by die Here, en die ander man, een man na God sy hart. Ek vanmorgen vir jou sê, dat God is op soek na manne en vrouwe, wat hy kan gebruik en stuur. Wil ek hier moet vanmorgen weet, dat God jou raak gesien het, kind van die Here. Jy is vanmorgen een man en een vrou, na God se hart. Jy wat vanmorgen hier sit, wat dalk al in die verlede probeer dinge doen het vir die Here, wat dalk al in die verlede misluk het. Jy wat vanmorgen hier sit, as vrou, as man, wat in stryd is by die huis, die huwelik, die kinders. Ons het soms die manier, kind van die Here, as mens, dat ons stelselmatig begin ons 'n wapenrusting aan te trek, om ons innerlik te probeer beskerm, dat ons het seer. En toe David hierdie ander man se wapenrusting aantrek, toe probeer hy loop, toe sê, maar ek kan nie hierin loop. Hierdie is nie my wapenrusting, wat ek aangehad het hier al die tyd hier, wat God my gerig het. Dat ek net gaan in my eenvoudigheid van mens wees. En soms verloor ons as mens nie. Ons begin dinge vir onsself ingewikkeld maak. Ons begin dinge vir onsself moeilik maak. En daarom het ek die begin vir jou gevra, jy moet na geen ander mens kyk, wanneer jy pad met die Here stap. Want 'n ander man se wapenrusting gaan nie vir jou pas. 'N ander vrou se wapenrusting gaan nie vir jou pas. Ek en jy is veronderstel om te loop in dit wat God ons gegee het. En dan kyk ons na mekaar en ons begin onsself te meet. Pas op dat ons nie ander wapenrusting aantrek wat nie van die Here afkom nie. Ons maak ons harte stelselmatig toe vir die Here God Almagtig. Ons begin ons harte stelselmatig te draai. En die volk van die Here het gewoond geraak dat God altyd in hulle midde was, want hy het aan hulle 'n ark gegee. En toe die Filistyne hulle inval, het die seuns van Eli gesê dat ons die ark gaan haal, want daar lê oorwinning. En toe God sien dat die volk die ark gesoek het en nie hom nie, was daar geen oorwinning vir hulle gewees nie. Ons as mens het ongelukkig die vermoë om baie vinnig in vleeslike aanbidding betrokke te raak. Jesus het gesê die Vader soek hulle wat hom in gees en in waarheid sal aanbid. Pastoor, maar weet jy wat gebeur as ons na ons harte lewe? Ek kan jou sê wat gebeur. Soms trap mense op jou. Soms maak mense jou so seer dat jy hulle wapenrusting wil aantrek en dan kom jy agter maar kan nie so loop. Maar ek is ook nie bereid om hierdie wapenrusting uit te trek nie, want as ek hom uittrek en ek staan as eenvoudige skaapwagter voor hulle, gaan hulle my weer trap. Hulle gaan my weer seer maak, Here. Ek het nie gemaak om ander wapenrusting aan te trek nie, kind van die Here. Ons is nie. Ek gaan nie vanmorgen vir jou sê, jy moet toelaat dat mense jou verwoes. Om moet nie toelaat dat het die hart hier binnen wegdraai van die Here af. Ek sit een dag met die vrou en praat, sy sê my pastoor, ek is baie lief vir die Here, maar ek haat my familie. Ek sê vir my skat, jy het een hart. Jy het een hart vir God,
die salaam is dit vir mense. Kan jy vir my sê die Here lief in jou hart, jou familie nie, werk nie so nie. Ons het een hart kind van die Here. David en Saul, twee manne by mekaar. Een wat weggedraai in die vleeslikheid, as ek het vanmôre so kan met hom beet gekry. En God het berou gehad. Die ander man, eenvoudigheid van hart, een skaapwagter. In die Bybel sê David was 'n man na God se hart. Nie na die volk se hart. God het aan die volk gegee wat hulle gesoek het. God het aan Saul hart gegee wat niet is, sodat hy die wil van die Here kan doen ter wille van die volk. Maar David het 'n ander hart gehad. David het die hart gehad wat God op soek was. Die Bybel leer my in die boek van Korintiërs op God en hulle wat dwaas is met die wêreld uitverkies. Mense nog wat met jou gestry as jy vir hulle sê gaan kerk toe. Wat soek jy na? Wat maak jy by die kerk? Nee, ek glo wat ek glo. Ek bid en ek vra die Here, Here, is 'n klomp geskiedenis wat ek moet probeer saamvat en is 'n klomp dinge wat ek vanmôre moet sê. Daar moet seker 'n rede wees, Here, dat ek vanmôre die goed moet sê. En as die Here dan net met my gepraat het, dan is dit reg vanoggend. Maar ek wil hier met iets weet. Die land van nou af, van die Gees van God, jou gebruik Christus oplig. En dan moet jy onthou om nie ander wapenrusting aan te trek nie. Nie eers soek die kind van God. Moet nie jou hart draai so sou van die Here af. Daar sal dinge gebeur in hierdie gemeente wat hy oog nog nie gesien het. En ons moet bly by die Here. Geen ander wapenrusting aantrek vanmôre. Ons moet in eenvoudigheid by die Here bly. So ek het vanmôre swaar boodskap gehad vir my. Volgens my was dit vir my 'n baie swaar boodskap. En ek wil vanmôre twee uitnodigings maak, kind van die Here. Eerste uitnodiging. Dalk is jy iemand wat hierdie lewe se dae alles wat gebeur het met jou 'n ander wapenrusting begin aantrek. Jy begin agterkom jy kan nie met hierdie goed loop nie. Dis die eerste tyd nodig, dat jy vanmôre sal kom, en die wapenrusting wat jy aangetrek het, sal kom uittrek vanoggend. En dan, die tweede uitnodiging, dat elkeen wat die begeerte het, dat God jou sal bewaar, wanneer jou gebruik, dat ons nie sal draai, en dat het door ons begin gaan, en dat het door ons sal bly. Ek wil hier met vanmôre oor die dag as jy vir die Here God Almagtig vra, Here hou my teen myself, gaan jy moet bereid wees om in stryd in te gaan, kind van die Here. Het gaan nie vir jou so maklik wees as net jy sê, Here, dit gaan oor u en u alleen. Gaan jy 'n prys kos om seker te maak jy staan in nederigheid voor God as jy die skaapwagtertjie en jy trek nie die ander wapenrusting aan wat mense kan sien. Gaan ons iets kos. En ek praat vanmôre eers met myself, kind van die Here. Ek is nie beter as enigiemand van julle nie. Maar ek sal arrogant wees. Dag as 'n man op 'n kansel staan en dink die God van hemel en aarde praat met die mense voor hom. Nie eers met homself nie. Wel, dit is my siel. So
So ek wil jou vanmôre vra. Is daar dalk iemand vanoggend wat sal sê, Here, ja, ek het die ander wapenrusting begin aantrek, die seer, die omstandigheid, en alles wat gebeur het, Here, het ek dinge begin aantrek en ek het agtergekom, ek kan nie met hierdie goed mee loop. En dan die tweede uitnodiging. So ek gaan vra dat ons die oog sal sluit. Vader, ek wil u bid vanmôre in die naam van Jesus. Here, as daar vanmôre oor was om te hoor, elkeen wat vanmôre sal sê, Here, ek het 'n wapenrusting aangetrek, Here, en ek kom agter, ek kan nie so loop nie. Dat hulle vanmôre sal kom, en die wapenrusting neerlê. Here, of het seer is, hartseer, maak nie saak wat het is, dat hulle sal kom, en vanmôre, Here, die wapenrusting neerlê, by die voete van die Here, wil ek u bid, dat die Gees vanmôre, hulle elkeen sal nader trek, nou Here, in die naam van Jesus Christus. Kind van die Here, jy kan maar kom vanmôre, as jy die wapenrusting aangetrek het, en jy wil vanmôre by die Here kom neerlê. Elkeen my God, die wapenrusting aantrek, Here, dat nie meer kan loop nie. Wil die bid vanmôre, Here, soos ek vanmôre vir God gee, dat ons dit nie weer sal aantrek, Here. Dat ons nie weer sal aantrek, Here, om onsself te beskerm en te bewaar, Here. Ons sal bly die genade van God se seën. Vader, ek wil u bid vanmôre dan. Wanneer ons vanmôre, my God, hierdie mense raak, ons bid vir hulle, dat hulle sal weet, dat het God is en God alleen, wat vanoggend kom doen het, Here. Dat het God en God alleen is, Here, dat hierdie wapenrusting uittrek vanmôre, en ons sal help, Here, dat ons nie weer die wapenrusting sal aantrek. Die Heer, ek wil bid vanmôre dat die genees, waar genees moet word. Heer, ek wil die bid, dat die herstel, Heer, waar herstel moet word. Ek wil die bid vanmôre, Heer, dat die sal doen, wat een mens nie kan doen vanmôre. Het is my gebed, Heer, dat die Heer alleen is vanochtend waardig om aanbid te word. Ek prijs die, ek eer die vanmôre, Heer, in die naam van Jesus Christus. Kind van die Heere, ons gaan vir jou kom bid vanmôre. Sal ek die pastoor en die ouderlinge vra, of sal my toe kom bid, dat die Heere vanmôre hierdie mense help, met die wapenrusting wat hulle aangetrek het, uit te trek, en dat God sal genees en herstel, vanmôre, in die naam van Jesus. Sal die ouderlinge en die pastoor sal my kom bid vanmôre. Heer, dat jou vanmôre sal lei en rig en stuur,
Heer, dat sy sal bly op die plek, waar sy vir God kan staan as hy die sterk genees geword, herstel geword, Heer, is my gebed, die naam van Jesus Christus, bid die vermoorde, Heer, prijs die vermoorde, eer die vermoorde, sê vermoorde my God, die waterrusting sal die trek, Heer, sal los, met die naam van Jesus, kind van die Here, ek wil jou vanmôre iets vra. Waar is daai mense wat dink die Here kan hulle nie gebruik? As daai mens wat dink, daar is niks in jou wat die Here kan gebruik. Wil jou vra vanmôre vir my te kom. Een mens wat vanmôre staan en sê, Here, jy kan nie. Weet nie hoekom die Here, maar jy kan nie in my lewe nie. Hoekom sal God my gebruik? Wil jou vra vanmôre om vir my te kom, kind van die Here. Vader, ek wil u bid vanoggend in die naam van Jesus, die wat God is. Heer, hulle wat dink vanmôre dat God hulle nie sal gebruik. Bid u vanmôre my God in die naam van Jesus. Bid u vanmôre.
Heer, in die naam van Jesus. Heer, as U dan begin het met die goeie werk, waarom sal God dan nie gebruik? Heer, ek wil U bid vanmorgen, dat U haar sal gebruik, Heer, dat sy sal sien hoe die werke van God deur haar gebeur. Heer, dat sy sal sien dit wat God in haar doen, Heer, sal ver wees wat sy bid of dink. Heer, ek bid U, in die naam van Jesus. Dit is vanmorgen die klei en die pottebakker, Heer, gebruik haar vanmorgen in die naam van Jesus. Prijs ons hier vanmorgen in die naam van Jesus. Gloei verborgen kind van die Here dat God in ons midden is. Amen. Sal die saal kan staan vir ons. Heer, ek wil U bid vanmorgen vir myself en my broers en susters. Heer, dat U ons sal hou en bewaar. Dat U die God van hemel en aarde vir ons sal bly, Heer. Dat ons niks meer sal wees as wat ons is in U oë. Wanneer God ons gebruik om sy seun te openbaar en te verheerlik. Heer, ek wil U bid dat U sal opteken, Heer, in ons harte hierdie dag. Wat ons God gevra het om ons te hou. Heer, dat ons nooit meer sal dink van onsself as wat ons moet nie. Dat hierdie gesindheid wat in Christus Jesus was, in ons sal wees, Heer. Dat ons die eie eer sal soek nie. Dat ons die een altyd sal hoor ag as die ander. Dat ons in liefde voor God sal bly in die wil van die Here doen. En geen ander wapenrusting sal aantrek nie. Heer, ek wil bid dat U ons sal hou, Heer. Heer, ek wil bid vanmorgen dat die Gees van God in ons harte sal vastmaak. Dit wat vanoggend gebeur, Heer, dat ons herken en bely, dat U wonderbaarlike dinge gaan doen, dat U ons sal hou, Heer, dat het oor U sal bly, dat ons nie sal deel raak, my God, van dit wat U gaan doen. Ek prys U vanmorgen, ek eer U vanmorgen, in die naam van Jesus Christus. En die volk van die Here sê amen, en amen. Daar is vanmorgen koffie, jy kan saam met ons koffie drink. Ek wonder dan of ek van Pastor Davie kan vra om ons af te sluit vanoggend. Paulus gebid het, het hy gevra dat die doring in sy vlees, Here, wat omslaan, dat U dit sal wegneem, en U is vir gesê nee. Driemaal het hy gebid, driemaal gepleit, driemaal gesmeek, en U het gesê nee. My genade is vir jou genoeg. Ja, Here, want wanneer ons bruikbaar word in U hand, dan begin ons dink, dis ons. Dan begin ons so maklik ons eie ek oplig, en ons self verhef, en ons self verhoog. Daarom het U vanoggend met ons kom spreek, voordat ons in U hande bruikbaar is. En daarvoor wil ons ons God loof en prys, dat U ons beter ken as wat ons onsself ken, Here.
en dat U precies weet waar en wanneer ons nodig het om te hoor, en hoe en waar en wanneer ons moet optree. Here, mag die genade wat ons vanoggend vir ons gekom, wat ons ontvang het, met ons weet vir die dae en die maande en die jare wat kom, en dat ons in herinnering nie sal roep deur onsself nie, maar deur die Gees van God, dat wanneer ons wel bruikbaar word, ons sal terugkeer na hierdie dag, wat U ons weer eens kom stil maak het en nederig maak het voor U, sodat ons sal weet, daar is net een God. Daar is net een weg, een waarheid, een lewe. En U daarvoor prys ons nie. Ons loof U vir die woord, ons loof U, Here, dat U ons vandag, Here, net kom in herinnering roep, dat het gaan nie oor die ark nie, maar het gaan oor God. Drie enig, Vader, Seun en Heilige Gees, en dat Christus Jesus in die tyd openbaar sal word, want dit is wat U besluit het, nie die mens nie. En daarvoor loof en prys ons nie. Here, mag ons dan die seën uitspreek oor ieder en elke een. Mag die liefde van God, die genade van die Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen wees, van nou af tot in alle ewigheid.